7 dae van 'n nuwe begin, dag 2 van 7. Jy is nie alleen nie. Jy is nie alleen nie. Weet jy hoe moeilik is eensaamheid? Eensaamheid is een van daai dinge wat ons almal tref, veral wanneer ons na 'n nuwe begin toe gaan, 'n nuwe besluit in ons lewe moet neem. Dit voel soos ons is alleen in die saak. Dit voel vir ons so asof ons nie iemand anders het om oor mee te kan praat nie, en dit voel vir ons eensaam, en partykeer dan vat dit lank om van een fase, van een begin na 'n nuwe begin oor te breek, van van die status quo oor te gaan na die nuwe begin toe. Dit vat partykeer lank, en jy's nie alleen nie. Wil jy moet dit besef op hierdie oomblik, jy's nie alleen daarin nie. Jesaja 41 vers 10 sê, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Die engel sê, do not fear anything, for I am with you. Weet die beginsel hier is, God se teenwoordigheid is sterker as enige gevoel van eensaamheid. Dit is my gebed, en ek wil jou bedien op hierdie plek, op hierdie oomblik, en vir jou sê, mag die Heilige Gees op hierdie oomblik in jou lewe instap, mag die Heilige Gees jou versterk, jou bemoedig, en mag jy vandag ervaar dat jy het die teenwoordigheid van die Here. Mag eensaamheid vir 'n oomblik wyk, en dat jy weet dat jy's omring met God se teenwoordigheid. Inteendeel, die Bybel sê, die Here gee aangaande sy engele 'n opdrag om diegene kragtig te ondersteun. Te steun wie die evangelie, wie die verlossing gaan vind. Die woord van die Here, sy oog deurkruis die hele aarde, om diegene kragtig te ondersteun wie se harte onverdeeld op hom gerig is. Ek wil bid dat die Heilige Gees op hierdie oomblik jou alleenheid sal aanraak. Dat jy sal weet jy's nie alleen nie. Jy is in sy teenwoordigheid. Jy's in sy hart. Jy's in sy gedagtes. Jy's saam met hom. Ja, dit voel nie so nie. Dit voel nie so nie. Ek verstaan, dit voel nie so nie. Maar weet dit, net soos jy nou hierdie see sien, het die Here 'n streep getrek en gesê, daar trek ek 'n streep tussen jou oud en jou nuwe, en ek vat jou na jou nuwe begin toe. Ek vat jou, en jy's nie alleen in hierdie nuwe begin nie. Net soos wat ek in die begin gepraat het oor daardie 2 babietjies. Na 'n geboorte is jy nie alleen nie. Jy het jou versorgers, die wat vir jou lief is, by jou. Na hierdie nuwe begin is die Here met jou, hy sal jou nie begewe nie, en hy sal jou nie verlaat nie. Ek wil hê jy moet vandag weet, dink maar net aan 'n jong man wat nou by sy pa se graf staan. Jy weet, hy voel alleen. Sy pa was sy mentor, sy pa was sy vriend gewees, sy pa het hom gehelp in baie dinge. Nou staan hy alleen. Jy weet, en dink dan net, en iemand kom stil by hom staan. Net hier langs aan, stil. En in sy hart begin hy voel, ek is nou vertroost. Ek is nou vertroos. God is saam met my. Nou kan ek weer die besluite neem saam met God. Nou is ek die nuwe begin. Ek is daardie een wat nou in staat is om goeie besluite te neem, regte besluite te neem, oorwinningsbesluite te neem. Ek hoef nie terug te gaan en 'n persoon te wees wat vasgevang is aan daardie seer van my vorige lewe nie. Ek kan 'n nuwe besluit neem. Ja, dit voel soos die dood wat plaasgevind het. Dit is verskriklik, dit is seer, dit is iets wat uit jou lewe uitgeruk was. Maar die Here sê, is tyd vir 'n nuwe begin. Is tyd vir 'n nuwe begin. Sê kobaai vir daardie seer, as dit sonde is, as dit dinge is, as dit slegte ou gewoontes is wat jou vasgevang het tot hier toe, sê vandag vir die Here, dankie. Ek maak klaar daarmee, ek beweeg nou na 'n nuwe begin toe. Nuwe begin, saam met die Here. Sy teenwoordigheid is altyd daar vir my. Laat toe dat jy dit besef vandag, dat die Here is altyd daar in jou nuwe seisoene. Hy's daar in die onbekende. Hy's daar om jou leiding te gee. Weet dat die Here ken die einde van die begin af, en hy sal jou deurdra, hy sal jou beskerm, hy sal jou styf vasdruk, hy sal jou ondersteun, hy's daar om saam met jou te lag, hy's daar om saam met jou te huil, hy's daar om saam met jou leiding te gee. Daar wanneer dit vir jou frustreerd is en jy weet nie wat om te doen nie, is hy daar
om jou deur te dra in elke omstandigheid. Die Here sal die geknakte riet nie afbreek nie, en hy sal die lampet wat smeel nie uitdoof nie. Hy is by jou. Weet dit, dat jy's nie alleen in jou gebedstye nie. Partykeer voel dat jy bid en al wat gebeur is, jou gebede slaan net so teen die plafon vas, asof dit nêrens heen gaan nie. Of dalk voel dit vir jou, al wat jy doen is jy herhaal maar net elke dag dieselfde gebed. Ag Here, ek het hulp nodig. Here, ek is alleen. Here, ek weet nie wat om te doen nie. Here, ek mis so die omstandighede of die situasie. Ek mis so die dinge. Ek wil graag weer dit ervaar. Dalk voel dit vir jou so. Weet dit, dat jy's nie alleen nie. Die Here beplan vir jou mooi dinge. Die Here sê, laat dit met jou gaan, dat dit goed gaan, soos wat dit met jou siel goed gaan. En dit gaan met jou siel goed, omdat jy Jesus Christus in jou lewe het. Mag die Here jou vandag krag gee. Kom ek bid saam met jou. Vader, in Jesus naam dank ek U. Here, dat U is by ons. Here, dat U is vandag by elkeen van ons. Ek wil vir jou bid, dat die Here by jou sal wees. Laat die Here se krag, sy teenwoordigheid jou vandag sal optel en dat jy versterk sal wees. In Jesus se naam. Amen. And God bless.